Dis vandag Vrydag en oormôre op 'n Sondag dan trek ons op na die huis van die Here. Dit is in elk geval hoe ons dit ken en hoe ons dit doen, en dit is nog altyd vir ons 'n baie, baie groot genade voorreg gewees om dit te kan doen. Ons dink aan die woorde van Psalm 122. Ek was verheug toe die geluid weer klink het bo die ruimtes uit. Kom, kom mense, kom, laat ons optrek hier vandaan om na die Heer se huis te gaan. Kom, laat ons optrek hier vandaan, om na die Heer se huis te gaan. O, elke stad gelukkig ooit, ons voete staan nou in jou poort. Jerusalem, waar al die stamme om Gods bevel al feesdag hou. Jerusalem is goed gebou en glinster. En as ons nou daar by die kerkgebou kom, dan is dit baie, baie gerieflik om te sien dat die kerkbanke alreeds daar is. Die banke, die bekende banke, die bekende plekke, dat iemand dit skoongemaak het. Koster het alreeds die vensters oopgemaak. Die susters is alreeds daarso en miskien besig om koppies reg te sit. Ek is altyd so dankbaar vir die suster wat vir my op die preekstoel 'n glas water daar neergesit het. Maar ek was nou die dag by 'n gemeente wat in 'n saal vergader en hulle moet as het ware daardie atmosfeer en daardie ruimte elke Sondag van voor af inrig. Wat my toe opgeval het hierso is die groepie jong mense wat almal daar betrokke was om die stoele pragtig mooi reg te pak. Jong mense, maar ook kinders was ook daarbey betrokke gewees. Mense wat betrokke was om die klankopnemer ook van vooraf opgestel te kry en die psalmboeke bymekaar te maak om uit te deel vir die mense wat dalk die erediens sou bywoon wat dit nie het nie. Alles dinge wat eintlik van die gemeentelike byeenkoms 'n ware fees maak. Johannes Hendrik de Beer, doop jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. As 'n mens nou byvoorbeeld, en ek gebruik die analogie, as jy byvoorbeeld na 'n restaurant toe gaan, dan is dit lekker om te kom aansit by 'n tafel en bedien te word en 'n goeie ete daar te geniet. Maar dit is miskien nog lekkerder wanneer ons as 'n gesin of 'n familie bymekaar kom en almal is daar in en om die kombuis doenig en elkeen lewer 'n bydrae tot hierdie heerlike feesmaal wat in voorbereiding is. En miskien is dit ook so met die erediens. 'n Erediens waar almal by betrokke was. Ek neem aan dat almal dan met soveel meer vreugde dan ook dit kan geniet wat daar deur die Here vir ons aangebied word. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is met u. Amen. Dit is dan vir ons dan ook miskien die geleentheid om na te dink oor hoe trek ons op na die Here se huis? Trek ons op deelnemend of trek ons op net om te ontvang en soos iemand wat op 'n luukse passasiersskip sit?